Jesus is in beheer en ek kan onomwonde verklaar dat dit regtig so is. En vandag sien ons hoekom dit so is. Hallo, ek is bly jy het besluit om te registreer. Dit gaan 'n besonderse interessante reeks wees. 'N internasionale pandemie verander die hele wêreld in rekordtyd. Die mensdom is verskrik en hulle leef in vrees en bewering. Nou meer as ooit, soek die mensdom na antwoorde. 160 miljoen hits op Google, as jy die woordjie prophecy insledel. Is daar antwoorde in die Bybel? Wat hou die toekoms in? Sluit aan by ons internasionale spreker Neville Neveling op reis na antwoorde in die groot herstel, die toekoms openbaar. In sy werk, Dwars oor die wêreld, kom hy in aanraking met werklike lewensstryd. Maar te midde daarvan vind hy altyd wonderwerke van hoop. Baie welkom by hierdie reeks wat ons van vandag af aanbied. My naam is Neville Neveling en dit is my werk om wêreldwyd opleiding te doen vir evangeliste. Ek is so bly ons kan saam besin oor goed soos vernietigende rampe. Daar is tans talle vloede wat die wêreld teister. In Suid-Korea, Indië en China, al hierdie lande word erg getref. Daar is globale angstigheid met betrekking tot oorloë. Dink maar aan Taiwan wat bedreig word, Hong Kong. En Indië en China grom ook aan mekaar vir mekaar. En natuurlik die Suid-Chinese see is 'n behoorlike kookpot. En dan is daar onverklaarbare ongelukke, soos die ongeluk in Beirut se hawe. Wat 'n ramp! 'N hele land se ekonomie is lam gelê. In hierdie werk van my, kry ek telkens te doen met een van die grootste wonderwerke, die verandering van lewens. Totale ommekeere in lewens, wat spreek van goddelike ingrype. Soos byvoorbeeld, die kinders in een van die afgeleë dorpe van Indië, die dorpie se naam is Kunti, wat my een aand tot laat in die nag besig gehou het om vir hulle te bid. In daardie donker ure hoor ek die een versoek na die ander van jong mensies wat vir die eerste keer besef, daar is hoop, hoop op 'n beter toekoms. En ek beleef saam met hulle die brandende begeerte in hulle harte om hulle lewens om te keer met die woorde wat 'n refrein vir my geword het. Sir, please pray for me, sir. Sir, won't you please pray for me? So tussen hakies, ons het alreeds heel wat vrae ontvang. Hier is die eerste ene, waaroor gaan ons in hierdie reeks praat? Wel, ons gaan baie onderwerpe aanspreek, wat spesifiek vir die tyd waarin ons leef sal sin maak. Onder andere oor die merkteken van die dier, daar's verskriklik baie mense wat al met my daaroor gepraat het en wat wil weet, is dit nou hierdie entstof wat kom? Of is dit nou daardie kapsuletjie wat hulle in jou hand in wil inspuit? Wat van 666? Ons gaan daaroor gesels. Is dit 'n regte getal? Die wederkoms van Jesus. Wel, ons gaan sommer volgende week al 'n bietjie daaroor gesels. En wat gebeur as 'n mens sterf? Die seël van God, wat is dit? En my gunsteling, hoe gaan dit in die hemel wees? O, ek sien verskriklik uit daarna.
Een tweede vraag wat ik ontvang het, sien God wat die mense hier op aarde aanvang? Ja, hy doen. Hy sien en verstaan ons stryd. Psalm 103 vers 14 sê, want hy weet wat maaksel ons is, gedagtig dat ons stof is. In Hebreërs 11 kan ons lees van baie mense wat besluit het om God in gehoorsaamheid te volg. Onder andere Noag en Abraham en Moses en Rahab en hulle het God moediglik gevolg en 'n groot verskil gemaak. Waar kry ek 'n belofte van God se beskerming? Is 'n derde vraag wat ek gekry het. Wel, daar is eintlik heel wat om van te kies. Hier is twee van hulle. 2 Tessalonisense 3 vers 3 sê, maar die Here is getrou. Hy sal julle versterk en bewaar van die bose. En Psalm 46 vers 2 sê, God is vir ons 'n toevlug en 'n sterkte. As hulp in benoudhede is hy in 'n hoë mate beproef. Jy mag ook jou vrae vra. Daar is 'n span wat nou gereed is om jou vrae te beantwoord, as jy jou vraag sommer nou in die kommentaar gedeelte wil vra. En jy kan ook jou gebedsversoek vir ons deurgee. Of natuurlik kan jy dit vir ons e-pos. Ons wil graag vir jou bid en ons wil graag jou vrae beantwoord. Die skakel, die e-posadres, verskyn nou daar op jou skerm vir jou. Ek sien daarna uit om jou in hierdie reeks te vertel van persoonlike gebeurtenisse wat ek beleef het in my reise om mense te gaan oplei. In hierdie reeks van 14 lesings gaan ek inligting uit die Bybel met jou deel wat ek persoonlik bestudeer het en verstommend akkuraat gevind het. Hierdie inligting het my lewe totaal verander. Waar ek eens die wêreld en al sy verleidings nagejaag het, het ek my lewe drasties verander om nou met alle ywer die hemel in fokus te hou. Ja, Jesus is nou alles in my lewe. En weet jy, ek vertrou die Bybel omdat ek telkens gesien het dat die Bybel 100% betroubaar is. En dis waar ons vandag gaan begin. Dus, wat hou die toekoms in? Wat op aarde gaan volgende gebeur? En waarheen is hierdie ou wêreld op pad? Is daar enigszins 'n manier wat ons kan uitvind wat die toekoms vir ons inhou? Weet, miljoene mense is besig om hierdie en soortgelyke vrae te vra en hulle stel met nuwe ywer belang in profesieë. Is daar antwoorde in die antieke geskrifte? Is daar iemand wat iewers geleef het, lank gelede wat insig in die toekoms gehad het? In die onsekerheid van wêreldgebeure wat besig is om nou te ontvou, wil baie mense weet of daar moontlik 'n sleutel is om die geheime van die toekoms te ontsluit. Is die profesieë betroubaar? Kan enige iemand regtig weet wat die toekoms inhou? Wat van die internet? Ja, as jy byvoorbeeld na die Google soek engine gaan en die woordjie prophecy insleutel, sal jy sien daar is 160 miljoen hits. Dis geweldig baie inligting om deur te gaan. Baie mense lees die voorspellings van Siener van Rensburg en Johanna Brandt om antwoorde te probeer kry oor die toekoms. Hierdie soeke het gelei tot 'n ongekende belangstelling in die psigiese wêreld. Maar die vraag bly, is dit betroubaar? Meesal is hulle voorspellings egter verkeerd. Anders as die mislukte voorspellings van die spiritistiese mediums of sieners, het die Bybel die afgelope 3,500 jaar bewys dat dit akkuraat is. En in hierdie reeks sal ons sien dat die Bybel gevul is met presiese en akkurate profesieë betreffende die toekoms. Die Bybel is ook gevul met hoop. Dis die enigste boek wat vir jou met werklike hoop kan voorsien.
Kom ons blaai dus na ons heel eerste teksvers, Deuteronomium 29 vers 29, en julle kan het saam met my lees. Die verborge dinge is vir die Here onse God. Met ander woorde, die dinge wat hy nie vir ons bekend gemaak het nie, dit het met ons niks uit te waai nie, dit is vir hom. Maar dan gaan die teksvers voort. Maar die geopenbaarde dinge is vir ons en ons kinders tot in ewigheid om te doen al die woorde van hierdie wet. Met ander woorde, al die woorde wat in hierdie Bybel opgeteken staan. Meer as 2500 jaar gelede het God een van sy geheime aan 'n antieke heidense koning onthul. En die boodskap wat hy gegee het is vandag vir ons en vir ons kinders van belang. Dit gee ons hoop en vertroue dat die eindbestemming van hierdie wêreld in die hand van God is en dat hy 'n einde sal bring aan siekte, lyding, oorlog, armoede en die dood. Vandag reis ons deur die geskiedenis en ontdek ons dat Jesus in beheer is. En dit bring my by die tema vir ons lesingreeks. Die Bybel is God se onfeilbare woord vir elkeen wat hom aanneem. Let wel, dis die onfeilbare woord vir elkeen wat Jesus aanneem. En ek het geleer om alles te toets teen die maatstaf van die Bybel. Reg, kom ons begin dan in die jaar 600 voor Christus. Een aand het koning Nebukadneser, die koning van die antieke Babyloniese koninkryk, 'n droom gehad. En toe hy wakker word, kon hy die droom glad nie onthou nie. Maar hy het geweet dat dit meer as net 'n gewone droom was. 'n Droom wat deur God gegee was. Dit het die geskiedenis vir die volgende 2.5 millenniums weergegee. Kom ons begin, ons lees Daniël 2 vers 1. En in die tweede jaar van die regering van Nebukadneser het Nebukadneser 'n droom gehad, sodat sy gees onrustig geword het en dit met sy slaap gedaan was. Die koning was bekommerd en hy roep sy wyse manne. Dis nou die tovenaars, die astroloë, die besweerders en die galdeers. Nou kom ek sê dit vir julle in perspektief. Dis die wetenskaplikes van die Center for Disease Control van sy tyd. Die mense wat weet, hy roep hulle by mekaar en hy sê, ek het nodig dat julle wat weet, julle slim is, julle moet hier kom, want julle moet nou vir my raad gee. Hy roep hulle na sy koninklike paleis toe. En hy vra hulle om aan hom te vertel wat hy gedroom het en om die droom te verklaar. Kom ons lees Daniël 2 vers 4 en vers 9. Toe het die galdeers met die koning gespreek in Aramees, mag die koning vir altyd lewe, maar vertel tog vir u dienaars die droom en ons sal die uitlegging te kenne gee. Maar Nebukadneser, hy was nie van plan om so maklik gevang te word nie. En hy sê, nee, hy sê, as jylle my die droom nie bekend maak nie, is jylle vonnis een en dieselfde. Jylle het namelijk afgespreek om 'n leenagtige en bedrieglike woord voor my te spreek, totdat die tyd weer verander. Daarom, vertel my die droom, en dan sal ek weet of jylle my se uitlegging te kenne kan gee. En die galdeers protesteer, hulle is nie baie gelukkig nie. In vers 10 lees ons, die galdeers het voor die koning geantwoord en gesê, daar's geen mens op die aardbodem wat die koning se saak sou kan te kenne gee nie. Daarom het dan ook geen koning groot of magtig ooit so iets van enige geleerde of besweerder of galdeer verlang nie. En so kom Daniël eindelik op die toneel. Hy vra wat die probleem is, toe hulle kom om hom dood te maak. En Arioch, die laksman, vertel vir Daniël die verhaal van hierdie droom. En so het Daniël dan voor die koning verskyn en hy sê, koning, gee my tyd. Laat my toe om te gaan bid
en die God van die hemel en aarde te gaan vra om hierdie droom wat u gehad het aan my bekend te maak. God het die droom en wat het beteken in 'n naggesig aan Daniël bekend gemaak in antwoord op sy gebed. En in vers 23 lees ons: U God van my vaders, loof en prys ek, want U het my wysheid en krag verleen, en nou het U my bekend gemaak wat ons van U afgesmeek het. Want die saak van die koning het U ons bekend gemaak. Nou gaan sien Daniël weer die koning, en hy stel dit onomwonde. Hy sê, daar is nie 'n waarseer, of 'n tovenaar, of 'n wyse man, wat die droom bekend kon maak nie. Maar in vers 28 lees ons, hy sê, maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak, wat aan die einde van die dag sal gebeur. Die droom en die gesigte van die hoof op die bed was namelijk die volgende. So, hierdie profesie, as ons mooi luister na daardie teksversie, neem ons na die laaste dae toe. Onthou julle die teksversie? Hy het vir die koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan die einde van die dae sal gebeur. Ander woorde, hierdie profesie neem ons na die einde van die dae toe. Dis nou ons tyd, hier waar ons staan, en dis waarin ons belangstel, want ons wil weet wat gaan gebeur. Kom ons kyk dus na die profesie en hoe dit ons bring waar ons nou is. Ons gaan nou 'n hele paar verse lees, vers 31, vers 32, vers 34, 35, 36 en 37. Kom ons lees. U, o koning, het 'n gesig gehad. Kyk, nou beskryf Daniël hierdie droom vir die koning en soos wat Daniël hierdie droom begin verduidelik en beskryf, kan hierdie koning net in sy gedagte sien hoe daardie droom van hom weer eens 'n werklikheid word. Hy besef, ja, dit is wat ek gedroom het. Kom ons lees. Kyk, daar was 'n groot beeld. Hierdie beeld was hoog en sy glans was buitengewoon. Dit het voor u gestaan en sy voorkoms was vreeslik. Wat die beeld betref, sy hoof was van goeie goud, sy bors en sy arms van silwer, sy buik en sy lendene van koper. U het gekyk totdat haar sonder toedoen van mensehande 'n klip losraak wat die beeld getref het aan sy voete van yster en van klei en dit fyn gestamp het. Toe is tegelijkertyd die yster, die klei, die koper, die silwer en die goud fyn gestamp en dit het soos kaf geword van die dorsvloere in die somer, wat die wind wegneem, sodat daar geen spoor van gevind is nie. Maar die klip wat die beeld getref het, het 'n groot rots geword, wat die hele aarde gevul het. Dit is die droom, en sy uitlegging sal ons nou voor die koning sê. Nou is baie interessant dat Daniël dit spesifiek so doen. Hy hanteer die droom, hy beskryf hier die droom en die beeld, en nou sê hy vir die koning, dit is die droom. Maar hy kon lankal al volgens die konings reaksie sien dat die koning besef, ja, dit is my droom hierdie. En nou gaan hy met die uitlegging begin, hy sê, U, o koning, koning van die konings, aan wie die God van die hemel die koningskap, die krag en die sterkte en die eer verleen het en in wie se hand hy in die hele bewoonde wêreld die mensekinders, die diere van die veld en die voëls van die hemel gegee het, sodat hy u as heerser oor hulle almal aangestel het. U is die hoof van goud. Ja, die hoof van goud is Babylon en hierdie koninkryk regeer van 605 voor Christus tot 539 voor Christus. Nou kom ons kyk of die Here hierdie ding reg gehad het toe hy vir Nebukadneser hierdie droom gegee het. Kom ons kyk hoe ontvou hy. Kom ons kyk of Jesus regtig in beheer is. Wel, Nebukadneser het een van die besonderste koninkryke in die ganse wêreld gevestig. Dit was oormatig met goud versier. Babylon, die rykste koninkryk in die wêreld, spog met die wonderlike hangende tuine, 'n wonder van die antieke wêreld. Weet julle dat koning Nebukadneser daardie tuine spesiaal vir sy vrou uitgelê het?
Babylon was 'n groot stad, 16 kilometer in omtrek. Rome, om net bietjie perspektief te gee, was maar 9,6 kilometer in omtrek en Athene, haar magtige Griekse ryk wat voor die Romeinse ryk gekom het, was maar 6,4 kilometer in omtrek. En daar in die middel van Babylon toring die tempel van Marduk bo alles uit, 'n onsagwekkende 91 meter hoog. Van buite af is daardie gebou versier met blou glasuur teëls en ek het in die Britse museum daardie teëls gesien. Mense, dit is mooi. 18 ton goud is in hierdie tempel gebruik. Bel Marduk self, hy sit op 'n goue troon, hy self is in goud, hy sit op 'n goue troon in sy tempel voor 'n goue kandelaar en 'n goue altaar. 7700 kg goud is net vir die altaar gebruik. Geen wonder dat Babylon as die hoof van goud beskryf word nie. En dan lees ons in Daniël 2 vers 32, wat die beeld betref, sy hoof was van goeie goud, sy bors en sy arms van silwer, sy buik en sy lendene van koper. Na Babylon, ja, Babylon het nie vir ewig gedeur nie, na Babylon kom die Meders en die Perse en neem die magtige koninkryk oor. Vers 39 sê vir ons, na u koning, na jou koning Nebukadneser, sal daar 'n ander koninkryk opstaan. Weliswaar nie so groot soos jy nie, die Bybel sê, geringer as die van hy, daarna 'n ander, 'n derde koninkryk van koper, wat oor die hele aarde sal heers. Weet, in Daniël 5 lees ons die verhaal van Belsasar, wat besig was met 'n drinkepartij in die midde van al die feestvieringe, waarmee hy besig is, onderbreek God Belsasar se fees, wanneer 'n bloedlose hand op die muur begin skryf. En hier is die woorde wat daar die hand skryf, Mene, God het jou dae getel en dit nietig verklaar. Tekel, jy is geweeg en te lig bevind. Peres, jou koninkryk word verdeel en aan die Meders en Perse gegee. Kores het Babylon daar die nag oorwin. Maar weet jy wat is so merkwaardig daaraan? Kores is al 150 jaar tevore uitgewys deur God as die een wat sou oorneem van Babylon. Hy was nog nie eers gebore nie. In 680 voor Christus skryf Jesaja hierdie merkwaardige profesie op. Jesaja 45 vers 1 en 2. So sê die Here aan sy gesalfde aan Kores, wie se regterhand ek gevat het om nasies voor hom neer te werp. Interessant. Terwyl ek die lendene van konings losgort, om voor hom deure oop te maak en poorte sal nie gesluit bly nie, ek self sal voor jou uitgaan en hoogtes gelyk maak, koperdeure sal ek verbreek en ystergrendels stukken slaan. En dis presies wat gebeur. Kores grawe kanale om die magtige Eufraat op te droog en hy marseer gewoon die stad binne onderdeur die mure van die stad en verower Babylon sonder enige noemenswaardige geweld. Ja, die Bybel is geen gewone boek nie. Hy beskryf ons die dinge en Jesus is beslis in beheer. Maar die verhaal gaan voort. Daniël 2 vers 39 en vers 40 en na u sal daar 'n ander koninkryk opstaan, sê dit, geringer as die van u. En ons weet nou al, dit is die Meders en die Perse. Daarna 'n ander, 'n derde koninkryk van koper, wat oor die hele aarde sal heers. Alexander die Grote het sy leers met hulle brons wapenrusting gelei, met hulle brons helms en hulle brons borsweerings, brons skilde en swaarde met brons handvatsels, het die Grieke die wêreld regeer. Babylon, Medo-Persië, Griekeland. Maar sou Griekeland vir ewig regeer? Daniël 2 vers 40 sê nee. En die vierde koninkryk sal hard wees soos yster. Ons lees van daardie
groot geleerde Edward Gibbon, en hy so tussen hakies was nie 'n gelowige nie. Hy skryf in sy boek The Decline and Fall of the Roman Empire, skryf hy, "The images of gold, silver or brass that might serve to present the nations and their kings were successively broken by the iron monarchy of Rome." En Rome heers van 165 voor Christus tot 476 na Christus. In Romeinse tyd was Christus 'n baba. In Romeinse tyd het Josef en Maria gevlug na Egipte. In Romeinse tyd word Jesus verhoor deur 'n Romeinse goewerneur en hy word gekruisig deur Romeinse soldate. 500 jaar regeer Rome. Van Brittanje tot die Persiese Golf, van die Noordsee tot die Sahara, van die Atlantiese Oseaan tot by die Eufraat. Een van die grootste rykke van alle tye. Maar hierdie verhaal snel voort. Kom ons lees vers 41 en vers 43. En dat die voete en die tone, soos hy gesien het, deels van pottebakkers klei en deels van yster was. Dit sal 'n verdeelde koninkryk wees. En van die hardheid van die yster sal daarin wees, omdat hy die yster met kleigrond gemeng gesien het. Na Rome het ons 'n verdeelde koninkryk, sê die Bybel. Die barbaarse stamme het westelike Europa in die middel van die 4de eeu aangeval. En ten tyde van hulle aanval is die Romeinse ryk verdeel soos die Bybel voorspel het. Kom ons lees vers 43. Dat hy die yster gemeng met kleigrond gesien het, hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie aan mekaar vasklewe nie. Net soos yster nie met klei meng nie. O, hulle sal poog om te verenig deur ontrouery, deur vermenging van menslike saad, maar die Bybel sê hulle sal nie aan mekaar kleef nie. Politieke leiers probeer om vereniging te bewerkstellig. Karel die Vyfde, hy het probeer en geval. Karel die Grote, hy het probeer en geval. Napoleon, hy het probeer en geval. Jy weet, Napoleon, hy het eens geskryf, "There will be one Europe, there will be one currency, there will be one language, there will be one government." Ja nee, daar sal net een Europa wees, net een geldeenheid, daar sal net een taal wees en daar sal net een regering wees. Maar toe hy by Waterloo verslaan is in 1825, sê hy, "God Almighty is too much for me." Ja, die Bybel is akkuraat. Hulle sal nie aan mekaar kleef nie. Van 476 na Christus af tot nou toe is dit 'n verdeelde koninkryk. Hitler het probeer, kon dit nie reg kry nie. Stalin, almal probeer en val. Die Bybel verklaar dat daar nog een poging gaan wees. Kom ons bly. Na Openbaring 17 toe, vers 12 tot 14 gaan ons daar lees. Openbaring 17 vers 12 tot 14. En die 10 horings wat jy gesien het is 10 konings wat nog geen koningskap ontvang het nie. Met ander woorde, hulle het nog nie enigsins begin regeer nie. Hulle het nog nie die mag gehad nie. Dis wat Johannes vir ons sê. In die tyd wat hy geleef het, het hulle nog nie regeer nie. Maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lank saam met die dier. Met ander woorde, daar sal aan die einde van tyd 'n groot groep verskillende lande wees, groot groep verskillende regerings, en hulle sal mag hê om te regeer, en hulle gaan daardie mag saamvoeg. Hulle gaan saam as 'n eenheid funksioneer. Kom ons lees. Hulle het een gesindheid. Hulle gaan as 'n eenheid funksioneer. En sal hulle krag en mag oorgee aan die dier. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Ja, vir 'n kort periode sal die volke van Europa en die res van die wêreld 'n godsdienstige politieke federasie vorm en dit sal net voor die wederkoms wees. So tussen hakies, jy kan nie volgende week se lesing misloop nie, want dan praat ons oor die wederkoms. Kyk hoe beskryf Openbaring dit. Een denke, eenheid sal onder hulle wees, né?
en hulle gee hulle mag en gesag en autoriteit aan die dier. Het jy al ooit opgemerk dat die vlag van die Europese gemeenskap die slag spreek, baie stemme, een volk daarop het? Het jy dit al agterkom? Hulle gebruik en druk die euro. Die Bybel sê hulle sal oorlog maak teen die lam en die lam sal hulle oorwin. Ja, die lam sal oorwin. Ons stel nie belang in aardse koninkryke nie. Want Jesus beloof 'n hemelse koninkryk. Onthou julle wat Paulus gesê het, ons burgerskap is van die hemel af. En Abraham hulle sien die stad van ver af al en hulle sien en kyk uit om in daardie stad te gaan bly. Ja, ons tuiste is nie hierdie aarde nie. Openbaring 17 stel hy dit. Hy is die Here van die Here en die koning van die konings. Die geskiedenis, dink ek, kan julle nou al sien, volg Daniël soos 'n blou druk. Jesus is in beheer. En dit sal voortgaan om Daniël te volg. Want dit kyk ook vooruit. Ja, Jesus is in beheer. Kom ons kyk, vers 34 en vers 44. U het gekyk, totdat daar sonder toedoen van mensehande 'n klip losraak, wat die beeld getref het aan sy voete van yster en van klei, en dit fyn gestamp het. Maar in die dae van die konings sal die God van die hemel 'n koninkryk verwek, wat in ewigheid nie vernietig sal word nie, en die heerskappy daarvan sal aan geen ander volk oorgelaat word nie. Dit sal al daardie koninkryke verbrysel en daar 'n einde aan maak, maar self sal dit vir ewig bestaan. Hierdie rots wat daar losraak, is Jesus. En 'n aardse koninkryk is 'n illusie. God se koninkryk kom en sal nooit val nie. Kom ons blaai terug daar na Openbaring toe, Openbaring 11 vers 15. Daar lees ons, en die sewende engel het geblaas, dis nou op die trompet, en daar was groot stemme in die hemel wat sê, die koninkryk van die wêreld het die eiendom van onse Here geword en van sy Christus, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Ah, Babylon het verrys en het geval, maar Jesus heers vir ewig. Medo-Persië verrys, geval, maar Jesus heers vir ewig. Griekeland het verrys en geval, maar Jesus heers vir ewig. Rome verrys en val, maar Jesus heers vir ewig. Rome verdeeld, die Europese gemeenskap verrys en val. Die One World Order probeer om te verrys en val, want Jesus heers vir ewig. Pandemies, gewelddadige vloede, korrupsie, oorlog en onverklaarbare ongelukke is snellers wat ons laat verlang na vrede en veiligheid. Ons wil 'n toekoms sonder oorlog, armoede en siektes hê. En is moontlik. Paulus skryf so aan die gemeente in Tessalonika, 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. George Fisher het een keer aan studente in Wes-Afrika voorgelees, hierdie teksversie, hierdie 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17, en hy het skaars klaar gelees, toe spring daar 'n student op en hy sê, leraar, wat sal hy uitroep? Nou George Fisher was so effe uit die veld geslaan en hy was verras. Hy vra toe vir die student, hy sê, wat bedoel jy? Die student sê, leraar, 1 Tessalonisense 4 vers 16 sê, dat Christus sal neerdaal en met 'n groot stem uitroep. Ek wil weet, leraar, wat gaan hy uitroep? George was so effe uit die veld geslaan en verras. En hy sê toe na rukkie, hy sê, hy sal sê, genoeg. Hy sal roep genoeg. Genoeg plaasmoorde, genoeg sedeloosheid, genoeg verkrachtings, genoeg gewelddadige kapings en inbrake, genoeg korrupsie, genoeg.
genoeg lyding en hongersnood en terreur en dood en onreg en siektes en hopeloosheid, genoeg. Jesus kom binnekort. Hy kom op die wolke en hy kom verby die planete. Die aarde sal skud. Ja, ons glo in die Vader wat alles geskep het en dat hy as liefdevolle Vader verlang om ons te kom haal. Ons glo in Jesus sy Seun en dat hy verlossing vir ons moontlik gemaak het. Ons glo in die Heilige Gees wat ons as gelowiges verenig en ons harte vul met sy teenwoordigheid. Sy koninkryk kom ongehinderd deur die mense vergrype. Hy hou ons in sy hand en al loop die tyd uit, sal sy waarheid vas bly staan. Sy woord is seker, wat ook al verander, hierdie dinge bly onveranderlik. Wanneer koninkryke tuimel en val, en die berge geskud word, dan is dit ons geloof wat bly staan, die geloof van ons vaders, dat Jesus sal kom om ons te kom haal. Ja, ons glo. My goeie vriend Peer van die Westhuizen gaan nou vir ons sing, luister baie mooi na die woorde. Sure, we believe
plains. If kingdoms all crumble, this one remains. Our faith is not subject to seasons of man. With our fathers we proclaim, we believe our Lord will come as he said. The land and the sea will give up their dead. His children will reign with him as dead. We believe. We Wanneer koninkryke tuimel en val en die berge geskud word, dan is dit ons geloof wat bly staan. Die geloof van ons vaders dat Jesus sal kom om ons te kom haal. Ja, ja, ons glo. En ons gaan een van hierdie mooi dae opkyk en sê, hier is ons God vir wie ons gewag het. Hy kom om ons te kom haal. Jesus nooi jou vandag, as jy ook genoeg gehad het, is genoeg vir jou ook genoeg? Is jy ook lus om te sê genoeg? Wel, vra hom dat hy op jou hart se troon kom plaasneem, sodat jy 'n ewigheid saam met hom op 'n troon kan sit. Ek wil graag van jou hoor of jy vandag bereid is om Jesus aan te neem. Kies jy vandag vir Jesus? Wil jy nie net daar waar jy is jou hand opsteek? Of selfs as daar plek is op jou knie gaan nie? Ek wil graag vir jou bid. Moenie dat hierdie geleentheid verbygaan nie. Dit mag dalk net jou laaste geleentheid wees. Kies nou. Gee alles oor. Dankie dat ek saam met jou kan bid. Kom ons buig ons hoofde. Onse Vader wat in die hemel is, dankie Here dat ons deur hierdie Bybelstudie kon sien dat U in beheer is. Dankie dat ons die sekerheid kan kry dat indien U oor al hierdie eeue getrou was, dat U vir ons presies kon vertel hoe en wat sal gebeur en dit inderdaad so is. Dat ons die sekerheid kan hê dat wanneer U vir ons sê, ek kom om jou te kom haal, dat ons sal weet, dit is seker en gewis. Dankie dat ons seker kan wees, dat U ons wil bewaar, dat U ons wil beskerm, dat U vir ons wil lei, dat U vir ons met U geregtigheid wil beklee, dat U ons wil verlos. Al wat ons hoef te doen, Here, is om U aan te neem. En dit is nou wat ons vir U vra. Neem ons asseblief aan, net soos ons is. Vergewe ons al ons verskriklike sondes. Was ons en witter as sneeu sal ons wees. Skep 'n nuwe rein hart in ons binneste en 'n vaste gees om U te volg. Here, ek wil myself aan U oorgee. Ek wil geheel en al myself aan U oorgee. Kom asseblief en kom neem U plek in op die troon van my hart. Dis my gebed in die naam van Jesus. Amen.